Wat is jou toekomsplanne? Het jy enige toekomsplanne? Waar wil jy Desember gaan vakansie hou? Of wil jy weer in dieselfde dorp sit as wat jy jaar in en jaar uit doen? Wil jy 'n bietjie die wêreld gaan sien? Wil jy die volgende jaar op 'n ander plek gaan vakansie hou? Iets wow. Maar jou budget laat dit nie toe nie. Jy sien hoe al jou vriende beplan vir daai matriekvakansie, beplan vir daai einde van die jaar family together thingy-majingy. Maar jy, waar's jy? Jy pas 10 teen 1 huise op of ek weet nie, jy is net nie deel van daai pakkie nie. En dis hartseer. Dis reg hartseer. Niks teen mense wat huise oppas nie. Well freaking done om my stap te vat en vir jouself 'n inkomste in te bring. In fact, ek is trots op jou. Maar dis nie genoeg nie. Jy het net een lewe. Ons wil mos ook lewe en iets anders gaan sien, making memories with friends en ook net daai spesiale oomblikke geniet. Maar ons kan nie, want finansies is 'n probleem. Ek het op 'n program afgekom waar ek 100% wins verdien, wat tans besig is om my lewe stap vir stap te verander. Dit kan joune ook verander. Comment net hieronder dan vir you. Ek wys jou presies hoe.